So hier gaan ek net gewees sê, hierdie is op skaal 1 tot 50, 2 blokkies is gelijk aan 1 meter, ek het nou hierdie blok gemaakt 8 meter by 5 meter, so dis 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5 maal 8 is 40, as julle die gaan opdeel, gaan julle sien, dit werk uit, dis jou vloeroppervlakte, dit werk uit op 40 sulke blokke, so dis 40 vierkante meter, nee. Now, why is this important? This is important because the building cost is determined by the amount of square meters of your house. So when somebody's going to build a house for you, they're going to charge you per square meter, like 30,000 rands a square meter or whatever. So that is how they get to the final price of your house, depending on the finishes that they're going to be using, the types of taps, the all of that stuff is included in the price per square meter. Nou gaan ek hier by sit, gou daai extra 3 meter. Nou ek het die 3 meter hierso nie, so ek gaan nou, ek's bietjie uit spasie uit hierso, so ek gaan hierso doen 1 2 kom ons maak dit 2.5 en hier gaan ek doen 1 2 3. So daar's ons 3 meter. OK. Nou hierso het ek, ons kyk gou, hier is al my vierkante. Daar kan julle dit gaan uitwerk. So hier het ek 40, 1, 2, 3, 4, 5, 46, 47, 47.5. So ek kan actually nog hier by sit as ek wou. 48, 49, ja. So ek kan nog hierdie by sit, dan sit ek eers op 50 vierkante meter, min of meer. Ok, so nou het ek die buitenrand van my huis. Nou, jy kan enige tyd besluit, ek vat daai blokkie en ek skuif het binne toe. Ek sal voorstel dat jy nou gaan kyk wat ek verduidelik, as jy wil weet wat aangaan. So daai ding kan ek skuif hier na toe, ek kan 4 blokke hier wegvat en het op 'n ander plek bysit, maar as ek vir julle tip kan gee, bly by reghoeke en vierkante. Moenie weer, dit maak het rarig complicated later vir jou dak. Ok, so probeer, bly by standaard size. Hierdie kan jy middel toe skuif, net soos wat jy dan nou wil. Julle sien daar op die bladsy, dis min of meer hoe die standaard ding lyk. Julle sal dit in julle opdragpakkie ook sien. Aan die onderkant het hulle, dink ek soos, aan die een kant, dubbel garage deure gehad, en dit vervang mense het met stacking deure, dis wat ek sou doen, dis een van die goeds julle deur die taak gaan wat hulle wil hê. Nou kom ons sê ek gaan teken muurdik, dis nou, een standaard muur gaan wees, as jy het in millimeter gaan meet, dat ek net geskaal 1 tot 1 kry, so wat jy hier gaan doen is, 230 millimeter gaan, of 250 gaan sê maar wees, 2.5 millimeter op skaal 1 tot 100, so jy kan werk op 5 millimeter vir jou buitemure. So, as dit jou buitenrand is wat jy geteken het, net so in die binnenkant van dit, gaan trek ek nou vir my lijnkie, dis my buitenmure, dis baie belangrik, ok, onthou, dis my vryhandsketse, so hier doen ek nou my buitenmure eers, onthou is net liggies, niks is nog kaas en stou nie, daar is my buitenmure, ok, nou gaan ek, en nou moet ek gaan besluit, waar gaan ek wat maak, dis a bachelor's flat. Nou moet jy gaan kyk wat moet alsa inwees. Hulle gee vir jou sekere goed wat daar moet inwees in die design. So nou gaan kyk jy, jy besluit, right, dan moet die toilet inwees. Nou moet jy gaan kyk hoe groot is daai toilet. So jy kan werk van daai bladsy wat ek julle gegee het, maal dit net als met 2. Dan weet jy hoe groot is 'n toilet, né? Nee, hoekom is dit belangrik? Want gaan dink 'n bietjie by die huis, hoe groot is 'n shower? Nou gaan jy verbaas wees. 'N stort kan jy gaan kyk gewone storte, maar as ek gaan 1 meter hierdie kant doen, en ek gaan 1, kom ons sê 1.5 meter daai kant doen, nee, kom ons kyk hoe groot is die stort nodig, nee. 1, jy het nie so groot stort nodig, dis a bachelor flat, so ek sê nou maar, kom ons sê 1.5 meter by 1.5 meter, kom ons kyk vir aan. Nou check gou hierso, daar so is min of meer 1.5 meter by 1.5 meter, nou kyk hoe scary is dit. As jy dit in skaal vir jouself gaan uittreeg en jy sien dat hoe groot is 1.5 meter, dis 1, daar is 1 meter, dis 1.5 meter. Ok, so dis 1.5 by 1, daai blokkie.
Dis die grootte wat 'n standaard stort min of meer gaan wees. Jy kan kleiner wegkom as jy wil. Maar dis hoekom dit belangrik is dat 'n mens hier aan ding, want anders gaan teken jy nou shower daar, maar jy besef nie hoe groot is dit in werklikheid nie, nê? So jy moet hou altyd die werklikheid in gedagte. Om vir julle idee te gee, hierdie klas van ons kan ons gaan uittreë dat julle idee, want dan gaan jy beter kan ontwerp en